Riviermondings is fascinerende natuurverskynsels. Een besondere getydans word hier uitgevoer. Soutwater en varswater vorm een mengsel wat een unieke, diverse versameling van leven voortbring. Voels, vis, soogdiere en klein onderwaterse wesentjies, waar sonder die hele stelsel eenvoudig sou stagneer en uiteindelik sterf. Van die 289 riviermondings wat rondom Suid-Afrika'se 3000 kilometer lange kuslyn uitgestippel is die Knysna riviermonding die mees biodiverse een. Dis ook makkelijk om te verstaan waarom mense hierheen aangetrek word. Mense gaan met druk gepaard. Sanparke het die moeilike taak om die delikate balans tussen wat die natuur vereis en wat mense wil hê te bestuur. Owen Govender is hiervoor verantwoordelik en dis beslis makkeliker gesê as gedaan. Ons het natuurlik 'n paar uitdagings, maar die grootste wat ons het is natuurlik die feit van ons het 'n groot hoeveelheid onwettige hengel wat plaasvind, sowel as die lede van die publiek wat onwettig aas verwyder rondom die meer. Nog een van ons groot uitdagings is die besoedeling aspek. Dink jy mense verstaan hoe sensitief 'n monding soos hierdie is? In die algemeen dink ek nie. Ek dink daar is 'n groot tekort daaraan, dat mense dalk nie genoegsame inligting het. Dit is iets wat ons poog om te doen om daardie inligting daar uit te kry. Doen hulle genoeg om die omgewing te bewaar? Ja, so natuurlik is daar van die persone in die gemeenskap wat wel hulle kan bring. Maar daar is dan natuurlik die ander spektrum waar ons 'n groot aantal individuele vind wat absoluut glad nie omgee vir die bewaring van hierdie meer. Dit is uiters kortsigtig, aangesien ekonomiese groei in die omgewing, insluitende eiendomspryse, direk aan die gesondheid van die riviermonding gekoppel kan word. Die waarde wat hierdie riviermonding bied, is vasgepen op net minder as 3 miljard rand. Water is die hartklop van enige riviermonding. Tussen getye vloei seewater tot 2000 kubieke meter per sekonde heen en weer tussen die Knysna koppe deur. Net die Knysna rivier op sy eie lewer tot 133 miljoen kubieke meter vars water elke jaar. Die intergetyzone ondersteun 'n wonderlike, ingewikkelde verskeidenheid lewensvorms. Maar as mens by sommige van die kleiner wesentjies wil uitkom, beteken dit dat jy bereid moet wees om nat te word. Right, my pype is reg. Ready. Let's go. Lou is by die Knysna Rivierkom projek betrokke, 'n wetenskaplik gebaseerde nie-regeringsorganisasie, die enkeles wat omgee. Een van hulle navorsingsprojekte is om die wesens wat in die seegras tuisgaan te bestudeer. Hulle doen dit al sedert 2009. Die Knysna seegrasbeddings is die grootste in die hele land. Sover is daar meer as 150 spesies ontdek. Meeste van hulle is kleiner as 5 mm. So this is a typical eelgrass site that we usually survey. People don't realize it looks dead, but once you look underneath and you get a little bit closer and you take the sediment, just the first layer, you get little crustaceans, you get little egg masses as you can see there. Yeah, I can see it. And you can get little crabs, little gastropods. And all these guys play a very important role in creating the balance in the estuary and keeping everything in check. If you take away a link, everything would, in a sense, collapse. We're at low tide at the moment. That's why there's less water. There's a big slug here. Yes. Oh, this is the best thing in the estuary, besides the seahorse. We call it a shaggy sea hare. So it's just a big slug with a big foot. They're quite common, especially in Thiessen Island Marina. And it's just another species of Epistobrach mollusks. They have an internal shell. And when you get an internal shell, you lose your protection. So these guys use different mechanisms to protect themselves. One is they do squirt a purple dye, but you really have to agitate them for them to do that. Isn't it cool? And it's got his little hole up here, where he defecates from and where he blows water through. Now you tell me. Now I tell you. Yes. So this guy, just found in the eelgrass bed, is a crown crab. Uh-huh. It's a quite common species of crab in the Knysna estuary. And to know if it's a male or female, you look at the abdomen. See, this one is a female because the abdomen is quite wide and broad.
just before you came, I actually went through the eelgrass and got a few of the more common animals. Okay. And as you can see, there's a lot of crabs running about. And over here, you can also see a hermit crab, one of the nicer crabs, because they're awesome. And here we have actually an egg mass of one of the snails in the estuary. So there's a lot of egg masses, and they use the eelgrass to actually attach a lot of the eggs on. So there's a lot of life going on among us as we're standing here right now. Yes, and I think people don't always realize that. And as the Basin Project, we try to show people this. And we do estuarine outings, and then we spend some time looking at the tiny creatures. And educating people about what's going on their doorstep. And as you can see, there's our old friend, the shaggy sea hare. Love it. Hierdie seehaas spesie, tesame met die 150 ander species, kan net help om balans in hierdie stelsel te bring as hulle skoon water het. En dit word 'n ernstige uitdaging. Nysna het met die verloop van tyd 'n enorme hoeveelheid grootskaalse ontwikkeling ondergaan en daar's 'n reuse aanvraag na waterfrontpersele. Maar die riviermond is soos 'n enorme wasbak. Allerlei besoedelingsstowwe van die omliggende voorstede beland op die ou end hier. Elke maand vir die afgelope 8 jaar toets die plaaslike munisipaliteit vir E. coli by 14 punte rondom die riviermond. Die oorgrootste status van die strandbeers hier is in 'n baie goeie toestand, maar ons het wel challenges in terme van ons noem dit chronic compliant non-compliant hotspots. Wat in die strandmeer uitloop. Gelukkig in die areas waar ons nou staan, een van die hotspots, is die vlakke wel hoog, maar hier word geen rekreasie beoefen in terme van swem nie. E. coli, 'n coliformige bakterie, dui op die aanwesigheid van ongesonde water, soos die wat met rioolvuil besmet is. Die minimum veiligheidsvlak is 500 per 100 ml water. Van die maandelikse monsters wat oor die afgelope 6 maande geneem is, het net 2 binne hierdie perke geval. Die ander 4 het vlakke 6 maal hoër as die veilige vlak getoon. 'n Besorgde plaaslike inwoner het besluit dat as sanparke in staat moet wees om die waterkwaliteit beter te bestuur, hulle nodig het om permanent bewus te wees van wat die water bevat, nie net een keer 'n maand nie. 'n Kombinasie van geesdrif en tegnologie het tot die skepping van hierdie masjien gelei. Well, the idea behind it is continuous water quality monitoring. So it's another way of sampling, except for the fact that it is done constantly. 24 hours a day, 7 days a week. It's working as we speak. 2 prototypes is voor hierdie een deur Richard se pa Conrad befonds, ontwerp en gebou. Dit bevat 'n dataregistreerder wat alles meet: weer, reënval, getyvlakke en wat ook al in die water aanwesig is. So, upstream you got the river, down there you've got the heads, and this is sort of the halfway point between. So we get all the convergent forces happening right here. Can you show me the data that this machine collects? Yeah, most certainly. Let's take a look. Dis regtig merkwaardig. Dit kan enige lesing binne enige tydsverband, soos getyvlakke, soutgehalte, pH, suurstofvlakke, temperatuur en weer voorsien. Al hierdie lesings kan gesuperponeer word om vir 'n mens 'n algemene oorsig te gee. 'n Wonderlike oop bron instrument vir navorsers. And we generate data for scientists and students who are doing research. It's available to anyone who has an internet connection. So if you have an internet connection, you log on and you can see the data live. Ek het 'n fantastiese dag agter die rug gehad en ek sien uit om hier in die woud in my boomhuis te kuier. En ek kan nie eers 'n vriend bel nie. Daar is boomhuise. En dan is daar Sanparke se 4-ster boomhuis in die hartjie van die Hakerwildwoud. Nou ja, my eie paradys net hier in die woud. Riviermondings is die mees bedreigde habitatte in die land. Die volgende een op Ashmont se reis deur die Tuinroete Nasionale Park is die groot riviermond by Nature's Valley, 'n uur se rit noord van Nysna. Dit voor die grootste enkele geen verwyderingsone in 'n marine bewaringsgebied in die wêreld, wat beteken daar word hoegenaamd geen visvang toegelaat nie. Dis in hierdie riviermond waar baie van ons onvolwasse vis wat vir sport gevang word, toevlug neem.
Dis 'n voortdurende stryd om hierdie stelsel gesond te hou. Kyle Smith is 'n marine ekoloog by Sanparke. Sy span het een van die wêreld se mees indringende uitheemse visspesies hier ontdek. En die verwoesting wat dit hier kan saai, is baie groter as die vis self. And there's not much water movement at all. So this is really perfect for what they love. They love living so in. So they thrive on this. Yeah. Interestingly, we only came across them by accident when we were running a separate research project looking at the fish community as a whole within this system. Well, I'm going to hand this over to you so that you can show me the ropes how to do this. But I'm thinking too much. Die soektog na die muskietvis het begin. Dis in die 1930s in Suid-Afrika ingebring as 'n manier om muskiete en malaria te beheer. Maar Kyle is bekommerd oor dit wat hulle nog vreet en die vraag oor of hulle om dieselfde kos as ons inheemse vis meeding. Ja, yeah, I think I've caught one. You got one? Yeah, I think I've got one, yeah. Well done. First scoop and you get one. First scoop one, yes. Excellent. Because they feed on aquatic insects and they could potentially be feeding on fish eggs. We know they feed on frogs' eggs. So that'll be the next stage that we need to look at. Hulle begin deur na getalle te kyk om te sien hoeveel in een gebied voorkom. As jy nie van modder hou nie, is hierdie taak nie vir jou bedoel nie. Nou ja, dit is nou nie regtig die idee vir 'n modderbad nie. Maar nou ja, laat 'n man werk. Gelukkig reken Kyle dat die muskietvis 'n beperkte verspreiding in hierdie omgewing het. Maar die feit dat hulle in hierdie stelsel aanwesig is, is 'n rede tot bekommernis. Die laaste stop is 'n skouspelagtige deel van die Tuinroete Nasionale Park in die omgewing van die Wildernismere. Van die Touwsrivier mond af kronkel die rivier weer terug en vloei in Wildernis se mere in. Elandsvlei, Rondevlei en Langvlei. Hier kom natuurlik baie mense, nê? Ja, oor die algemeen. Baie populêr. Rondevlei het 'n fantastiese voëlskuiling waar Jean Herons, voëlkykerdeskundige en bekroonde fotograaf, baie van haar tyd deurbring. Die Wildernismeer omgewing met sy unieke soutwaterstelsels is een van die mees geïntegreerde stedelike bewaarareas in Suid-Afrika. Die kuslyn is omring deur 'n kombinasie van vlei lande, mere en ontwikkeling. Ja, is dis 'n paar kingfisse kyk uit 'n visie en dan slaan hulle hom dood op die tafel. Ek sien hy slaan hom dood. Dis immers pragtig. Ja, hulle kry nogal baie kos hier. Hulle kry baie kos. Daar vlieg hy nou weer. Dit is 'n been. Hy probeer dit slat en hy dink dit is 'n visie. Ja, dit lyk soos 'n... Dit lyk vir my na 'n stukkie been. Maar hoe nou die been? Miskien hout wees, ek weet nie, maar... Daar beklei jy nou daar. Daar het die alleen om nou gevat, ja. Jy, ek dink baie keer is dit 'n oefenronde. Is dit 'n oefenronde? Jy so hy word nou geleer. Oeh, ek sien 'n fish called shrike die. Is dit nie? Ja, hy vang paddaitjies en goggas en bye en perrebye. En dis jou kuierplek bedags, nê? Dis my leefplek. Dis jou leefplek. Maar dis 'n fantastiese leefplek. Ek spandeer baie ure hier. Dit is soul food. Soul food. Soul food. Wanneer daai het jy dit nou? Die flaminke het na Rondevlei teruggekeer en Joan het 'n paar pragtige tonele van jong visarende wat hier jag op foto's vasgevang. Dit getuig van die feit dat die natuur floreer wanneer 'n mens daarvoor sorg. Die Tuinroete Nasionale Park is 'n nuwe bewaringseksperiment om 'n hele versameling natuurlike skatte teen die genadeloose druk wat deur mense uitgeoefen word te beskerm. Die ironie is dat die goeie werk wat hulle doen juis maak dat meer mense daarna toe aangetrek word. Dit mag dalk net 'n klein gemeenskapie plaaslike inwoners wat omgee verg om hierdie spanning wat die mens veroorsaak in toom te hou.